Ons het ons eie Angelique Grefrath terug hierso by Radio Overberg. Dit is vir my so lekker om met jou te praat, Angelique, en jy het jou hand hierso aan Engels gaan slaan. Safe Outside is jou enkelsnit. Hoekom het jy dit geskryf en waaroor gaan dit? Dankie Annemarie, en dit is weer wonderlik om met jou ook te kan gesels weer en bietjie op te vang. Maar soos die mense seker nou ook kan aflei, is dit definitief gebaseer op die interessante tye wat ons in die gesig staar huidiglik met COVID en lockdown en al die devastation wat daarmee saamkom. Dit is my song van hoop vir almal daar buite. Dit is geskryf uit 'n overwhelming gevoel van loss and devastation. Ek kan nie nou dadelik die Afrikaanse woorde vind met my COVID brein nie. Jy weet, al daardie emosies is vreeslik overwhelming op een tyd. Toe ek hoor my beste vriend is op pad hospitaal toe, ICU toe met COVID, toe's dit waar ek my kantoordeur toegemaak het en 'n pen en papier gegryp het en net begin skryf het. En dit is waar Safe Outside gebore is. Ek wil nou net vir ons luisteraars sê, jy het ook COVID gehad, dis die dat jy praat van jou COVID-brein, en dis regtig een van die simptome van COVID is dat dit regtig voel of jou kop watta is, en jy kan amper nie deur jou oë kyk nie, so kopseer het jy. Dis verskriklik, dis regtig verskriklik. Is jy beter? Jy het gesê jy het so 'n bietjie van 'n dip weer gehad. Ja, nee, definitief. Kyk, ek het gedink ek is beter en 2 dae terug, toe kry ek weer 'n terugslag en ek's weer siek in die bed, maar ek hoor dit gebeur maar so met baie mense. So ek moet dit maar net bietjie rustig vat. Angelique, daar is nou allerhande goed aan die gang. Jy is deel van 'n projek, Sing Aanlyn, saam met Germant Geldenhuys, en die mense wat nie weet nie, dis nou Louis van Binneland. Waaroor gaan dit? Dit is 'n awesome projek om aan betrokke te wees en deel te neem. Veral as jy kan sien om 'n bietjie aan jou vocals en goeders te verbeter. En elke maand gee hy vir ons 'n projek wat ons moet aanvat en ons moet hom rekord en ons moet hom instuur vir terugvoer. Dan sê hy vir jou, okay, nou gaan werk op hierdie, daardie en daardie. Alright. Nou, ek dink dit was verlede jaar November, Desember het ons 'n werksopdrag gekry waar ons 'n oorspronklike liedjie moet skryf, en hy het vir my en Marissa de Klerk gegroepeer. Seker die beste persoon saam met wie hy my kon gegroepeer het, want ek en sy het 'n baie lekker journey gestap met die song nou. Ons het vir 'n maand lank skrywersblok gehad. Ons het nie geweet waaroor ons gaan skryf nie. En soos ek vroeër verduidelik het van die overwhelming gevoelens wat die hele tyd wat aanhoudend by my oorspoel het van, jy weet, mense na aan my wat geaffekteer word deur 'n COVID, en toe my beste vriend wat op pad was ICU toe. Toe ewe skielik het skrywersblok was iets van die verlede. Daai wat ek geskryf het om uiting te gee aan al daai overwhelming gevoelens was toe die geboorte van Safe Outside. Marissa was net so happy met die song. Ons het hom verfyn saam, 'n bietjie aan hom geskaaf, en ons het hom ingestuur vir Germant vir terugvoer. En ons het regtig baie goeie terugvoer gekry. Het sommer ook in die top 5 beland. Elke maand hou Germant 'n top 5 van wat hy voel. Jy weet, is nie net die beste projekte wat uitgelewer is nie, maar ook die mense wat die beste verstaan het en interpreteer het en die beste gegroei het in terme van die werksopdrag. Besef ek maar, hierdie song is so relevant vir die tye van nou, en ek besluit toe kort daarna, dit sal 'n skande wees om dit nie met almal te deel nie. As gevolg van die inperkingsreëls destyds ook, het ek maar besluit om hom as 'n solo te rekord. Hoopelik in the near future kan ek en Marissa hom as 'n duet saam doen, wat regtig vir ons 'n droom sal wees. Maar vir nou is hy as 'n solo gerekord deur myself, en vir nou word hy so vrygestel. Angelique, jy het dit so mooi gestel. Ons staar ons blind teen COVID. Dit is almal gebruik COVID as 'n verskoning of hoe dit ook al sy. Maar 'n pandemie van wraakgierigheid en liefdeloosheid is nog altyd ons probleem. Korrek. Dit het onder ons neuse gebeur, natuurlik het dit. Wat ons nie besef het toe dit goed gegaan het nog met ons almal, en ons almal het naweek na naweek by mekaar gekom en gekuier. Ek dink nie ons het besef wat se persent dit was om
dit te kon doen, dit so vrylik nie. Ons het dit, jy weet, mense vat dit naderhand van selfsprekend, like, okay, this is how life is and should be, en actually nee, dit is nie. Dit is 'n voorreg om saam met jou naaste mense te kan die lewe celebrate. Dit is 'n absolute voorreg wat net so onder jou voete uitgevee kan word, soos wat COVID gewys het, is 100% moontlik, letterlik oornag. Life is cancelled. Absoluut, alles is cancelled. Jy het so mooi gesê, ons hoef nie alleen te wees nie. Nee. En ons is ook nie alleen nie. Nee, ek weet hierdie pandemie is veroorsaak fisiese isolasie, maar dit beteken verseker nie dat ons alleen deur dit moet vroeg nie. In fact, dit is seker nou die belangrikste tyd van enige tyd om saam te staan. Mense, ek kan nie vir jou hoeveel voorbeelde noem van mense wat deurgetrek het met COVID, omdat mense saamgestaan het nie. Dit maak 'n hengse verskil. Dit is een ding wat COVID gedoen het, dit baie goed kom uitwys, wat ons nie net vanselfsprekend geneem het nie, maar dit wat belangrik is, het ons nie as belangrik geag nie. En dit is asof dit alles kom uitwys het. Ek sê nie, wanneer ek dit sê, dat COVID enigstens 'n goeie ding is nie. Maar mens kan nie die heeltyd fokus op die slegte wat dit inbring nie. Mens moet kan sien, wat is die goeie wat dit uitbring? Wat se verhoudings het dit versterk intussen, omdat dit jou geforseer het om te isoleer met jou gesin, vir hoe lank ook al, en dat jy mekaar weer vind op daai manier ook. Angelique, op watter platforms kry ons vir Safe Outside? Gelukkig het ek dit weer maklik gaan maak. Dit is weer onder Angelique Greffrath. Ek is seker die mense het nou al my spelling van my van, nee. Ek dink is meer as 'n derde keer, maar jy kan hom asseblief weer spel, want fantasties. Jy mag so dit is Greffrath, is G-R-E-F-F vir Freddy, R-A-T-H. Angelique Greffrath, en Safe Outside is beskikbaar op iTunes, Spotify, Deezer, Shazam, al die digitale platforms beskikbaar. We had it all, we filled the rooms, but built a wall. We lived and breathed without a care, not noticing the war out there. Whoa, slither of hope, crack in the wall. The sign's been given, barrier shall fall. When it's safe, I'll hold my arms wide open and shout out to the world to go outside. Don't give up on hope, the end is drawing nearer. If we stick together, we'll all win this fight. If we stick together, we'll all win this fight. When it's safe outside. Where are you now? Where have you gone? The rooms are void of life and song. Clouds of greed that blur our sight, tries to divide, yet will unite. Whoa, slither of hope, crack in the wall. The sign's been given, barrier shall fall. When it's safe, I'll hold my arms wide open
when it's safe outside.